Hallo aan allemaal wat graag wil luister, vooral aan ons oosterlig lidmate. Hierdie is eigenlijk baie specifiek vir julle. Hierdie is sommer uit mijn hart uit net met julle gesels. JE het vorige week vir ons een video uitgestuur waarna hy as namens ons pastorale span, ons leraarspan vir julle gesê het dat ons daar is vir julle. Hierdie is sommer net uit mijn hart uit share met julle. Ek is eigenlijk veronderstel om op verlof te wees op die oomblik. Maar die laatste 2-3 dae het die Here dit regtig ernstig op my hart om bietjie met julle te gesels. Ek wonder of julle regtig weet hoe julle op ons as leraarspan se harte is, constant. En hoe ons regtig poog om julle lief te hê so goed ons kan. Vergewe ons as ons partykeer 'n bietjie val. En vergewe my as ek so 'n bietjie emosioneel vanoggend oorkom. Dit is nie omdat ek enigstens in my geloof nie sterk genoeg staan of enigiets. Ek moet sê my resolve in die Here is sterker as ooit tevore. Ten spyte van die aankondiging van die president sonderdag aand, ten spyte van die moeilike tye waardeur ons almal op die oomblik gaan, is my vertroue sterker in die Here as ooit tevore, maar ek is emosioneel 'n bietjie shaky vanoggend. 'N goeie vriend van my, Elvis Mvulane, het vir my gebel en my laat weet dat 8 van sy leraarsvriende in die Church of the Nazarene denominasie is oorlede aan COVID die laaste paar weke. 8, kan jy dit jouself indink? 8 van sy kollegas is nie meer daar as hy môre opdaag nie. Hulle was nie saam met hom almal in dieselfde gemeente nie. En natuurlik ons eie gemeente is daar heel wat mense wat struggle deur COVID op die oomblik, mense wat dit self het wat positief is. Maar ek het gedig, ek wil net 'n paar gedagtes met julle los vanoggend en hierdie is uit my hart uit. Wil ek vir julle sê dat die evangelie, dit is hiervan die evangelie tel. Dit is hiervan dit regtig belangrik is. Daarom wil ek julle uitdaag dat ons regtig vir mekaar sal bid en regtig vir mekaar sal intree. Ons het ontsaglik nodig in ons eie gemeente. Op die oomblik weet ons van 'n paar mense buite die gemeente en binne die gemeente wat positief is. Een persoon is Herman Liebenberg wat op die oomblik besig is om in ICU te beklei vir sy lewe. Herman was deur die lockdown laas jaar met die haweloses, was hy een van die mense hy en Henry het wat gereeld vir ons kom kos aflewer het weekliks. Wat regtig so hard vir die evangelie het en ek weet soos baie van julle ook. En Herman verteenwoordig 'n hele paar van ons wat ook op die oomblik struggle. Ek wil vir julle vra nou dat ons beurt om vir hulle te dra, om mense soos daai te dra en met hulle te wees en vir hulle ernstig te bid en in te tree. Te bid met passion en met autoriteit, met al die autoriteit wat die Here vir ons gee. Dat ons alles sal insit. En dat ons opreg sal onthou om reg vir mekaar in te staan. Ek wil ook vir julle sê en vir julle noem dat dit is tye soos hierdie waar ons gekonfronteer word met die dood wat uiters goed kan wees vir ons geestelike lewe. Ons in die voorspoed omgewings waarin ons leef, praat ons nie graag oor die dood nie, maar COVID dwing ons om te praat oor die dood en is goed so en is reg so. Want almal van ons gaan eendag sterf. En dis miskien 'n goeie geleentheid om nie net regtig te dink oor die dood nie. Hoe sal jy aan die aangesig van die dood optree? Hoe sterk is jou geloof op daai oomblik? Op hoe mate maak jy regtig staat op die evangelie self? En nie net dit nie. Dis ook 'n geleentheid om met ons genaastes en ons geliefdes en die mense om ons te praat oor die dood. Om regtig eerlik met hulle te wees. En vir hulle sê, "Wie wat, kom ons praat 'n bietjie hieroor." Ek het so ruk terug het ek my eie familie bymekaar geroep toe daar ding in ons huis gebeur en ek het vir hulle gesê, "Wie wat, elkeen van ons gaan 'n beurt hê om ons laaste asem uit te blaas." En ek is nie pessimisties nie. Ek dink nie ek gaan binnekort doodgaan nie. Ek dink ook nie een van my kollegas of enigiemand van julle gaan nie. En ons bid vir Herman dat hy volkome sal herstel. Ek is nie pessimisties nie, maar ons moet dink, wat wil die Here graag in ons doen in hierdie tyd? En partykeer is net goed om vir jou gesin te sê soos ek vir my gesinne julle ruk terug gesê het, "Wie wat, ons elkeen gaan 'n beurt kry." En ek wil julle moet weet as dit my beurt is, aanvaar dit. Aanvaar dit want dit is hoe die lewe werk en dis ook 'n geleentheid om mekaar te herinner aan die lewe na die dood. Ons praat ook te min daaroor. En ons gaan mekaar almal eendag weer sien en vertroos mekaar. Paulus sê vir ons in 1 Tessalonisense 4, vertroos mekaar regtig met hierdie woorde dat Jesus het opgestaan, hy die dood oorwin. En daarom het ons nie rede om te vrees nie. En ek weet dis moeilik, want ons vrees nie altyd vir onsself nie. Ons vrees vir diegene om ons. Wat gebeur as ek nie meer daar sien, my vrou, my man, my kinders, en toe die weg kom? Ek verstaan, dis 'n reële ding vir ons hierdie. Maar dat ons sal sterk staan en dat ons sal onthou dat die Here ons vashou. En dit bring my by 'n ander punt en dit is dat ons nie sal ophou om die goeie te celebrate nie. Om regtig bly te wees oor die waarheid, die goedheid en die skoonheid wat daar steeds in hierdie wêreld is. En die Here het daai goed daar geplaas. Spesifiek vir tye soos hierdie. Die evangelie, vriende, het ontstaan in en vir tye soos hierdie. Dat ons kan sterk wees in die Here. En kom ons celebrate die goeie en God se waarheid, goedheid en skoonheid is in hierdie wêreld vir ons gesit sodat ons sal onthou dat hy daar is. Dat ons te midde van swaarkry, te midde van moeilikheid, te midde van onsekerheid, te midde van vrese selfs, dat ons sal onthou en sal raak sien dat God daar is. Dat sy vingerafdrukke en voetspore steeds in ons lewens is
op die levens van ons naast bestaan is en van die mensen na ons vir wie ons lief is. En de laatste gedachte is wat ek by wil pleit is, kom ons vergeet nie in hierdie tyd ons roeping nie. Vriende, mense het nou meer as ooit tevore nodig om van jou te hoor. Ek is lief vir jou. Ek gee om vir jou. Wat kan ek doen vir jou? Jy beteken vir my iets. Of miskien vir mekaar 'n Bybeltekst te stuur wat relevant is en regtig vir mekaar in te tree. Kom ons vergeet nie ons roeping nie, want dit is in tye soos hierdie wat Christen in die geskiedenis regtig 'n verskil gemaak en kom ons onthou dat ons deel is van hierdie groep mense in die geskiedenis. Wat nie die mense om hulle vergeet het nie, wat selfs hulle vyande vergeet het nie en hulle omgesien het. Die Here kan hierdie gebruik om ons die beste weergawe van onsself te maak. En ek pleit dat julle dit so sal beleef. En ek wil vir julle vra net met hierdie paar woorde, ek het 'n dingetjie raakgeloop. Nou die dag is 'n ding wat werklik waar gebeur het. Iemand het in 'n konsentrasiekamp in Keulen, een van die Jode wat weggesteek was op 'n stadium, het hierdie volgende woorde geskribbel teen 'n muur. Die persoon het gesê, I believe in the sun, even when it is not shining. I believe in love, even when not feeling it. I believe in God, even when he is silent. Dit wys net vir jou hoe krachtig die evangelie is, hoe krachtig die teenwoordigheid van die Heer is. Maak van jou huis een plek van geloof, maak van jou huis een plek van hoop en van liefde. Maak van jou huis een plek waar jy die goeie celebrate, waar jy bid vir mense. Maak jou huis een plek van heling, terwyl ons baie van ons by die huis moet bly. Moet dit nie resent, nie bitter wees daaroor nie. Volg die Here en vraag vir jouself, wat wil die Here in en deur my doen in hierdie tyd? Ons is lief vir julle. En die Here seën julle en ek wil julle graag nou groet net met die woorde waarmee Paulus die Efesiërsbrief begin, genade vir julle en vrede van God ons Vader in Jesus Christus. Amen.